Welkom by vandag se sessie oor goeie telefoonetiket en die belangrikheid van die vestiging van 'n gestruktureerde telefoonprosedure in die Suid-Afrikaanse regsomgewing. In regsfirmas bly telefoniese kommunikasie 'n belangrike metode van kliëntinteraksie. Van aanvanklike konsultasies tot opdaterings en opvolgwerk, kan elke oproep die firma se reputasie vorm en kliëntevertroue versterk of verswak. 'n Professionele groet met 'n beleefde, duidelike toon skep 'n sterk eerste indruk. In Suid-Afrika se diverse omgewing verseker die toon van respek en professionaliteit van die begin af 'n verwelkomende atmosfeer vir alle kliënte. Aktiewe luister, laat toe die kliënt om sonder onderbreking te praat, en akkurate notasneming is noodsaaklik. Hulle toon respek, voorkom misverstande en verseker behoorlike opvolg in sensitiewe regsake. Praat altyd duidelik, vermy onnodige regsjargon en gebruik gewone taal. In 'n veeltalige land soos Suid-Afrika verseker dit kliëntgerigte kommunikasie wat kliënte ingesluit en ingelig laat voel. Wees professioneel en akkuraat wanneer u oproepe oordra of boodskappe neem. Elke boodskap moet die oproeper se besonderhede en rede vir die oproep vasvang, wat die firma se betroubaarheid versterk en gemiste geleenthede vermy. Vertroulikheid is ononderhandelbaar. Verifieer altyd die oproeper se identiteit voordat u saakverwante besonderhede deel. Moet nooit vertroulike inligting in die openbaar of oor onveilige lyne bespreek nie. Dit beskerm die kliënt se privaatheid en handhaaf etiese verpligtinge. Regsfirmas behoort konsekwente telefoonprosedures te volg wat deur gereelde opleiding ondersteun word. 'n Standaardskrif verseker professionele standaarde, ondersteun hoë oproepvolumes en bou 'n kultuur van doeltreffendheid en konsekwentheid. Goeie telefoonetiket en sterk telefoonprosedures verbeter professionaliteit, beskerm vertroulikheid en bou blywende kliëntvertroue. Elke oproep, van die eerste groet tot die slotwoorde, is 'n geleentheid om 'n firma se reputasie en sy rol in die regsgemeenskap te versterk.